Party mense is nie so suksesvol met die karnivoor dieet soos ander nie. Party mense het hulle groente nodig, in die sin dat hulle sien nie kans om heeltemal van groente en vrugte af weg te beweeg nie. Natuurlik op 'n lae koolhidraat manier. My vrou is een van hulle. My vrou het al 2 keer probeer om die karnivoor dieet volhoubaar te doen of permanent te doen, maar sy het elke keer teruggegaan na die ketovore toe. So ketovore is 'n goeie dieet. Dit is 'n lae koolhidraat dieet. Ons praat van 10 gram koolhidrate per dag. Dis baie min. Maar laat ek jou daarmee help. Die speserye verskil heeltemal van keto en dit is 'n meer vleisgefokusde dieet. Maar ek help jou met resepte en ek help jou met accountability en porsiegrootte en vet persentasies en so meer. So die coaching is op WhatsApp video call. Ek coach al vir 5 jaar lank op die karnivoor dieet en ook die ketovore. Maar my nommer is in die bio. Dan stap ek 'n pad van accountability met jou. Jy het ook toegang tot die bootcamps. Ons doen nou Sondag die Gal bootcamp. Jy wil dit nie misloop nie.